Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie pragtige dinsdagoggend. Ja, ons gaan voort met ons oordenkings uit Romeine 3 uit en ons lees van vers 27. Is daar dan nog sprake van roem? Dit is uitgesluit. Skus julle. Deur watter wet? Die wet van die werke? Nee. Deur die wet van die geloof. Ons is immers daarvan oortuig dat 'n mens regverdig verklaar word deur die geloof sonder die uitvoering van die wet. Of is God net die God van die Jode? Is hy nie ook God van nie-Jode nie? Ja, ook van nie-Jode. Aangesien die een God is wat besnedenis op grond van die geloof regverdig sal verklaar en ook onbesnedenis deur die geloof. Maak ons dan deur die geloof die wet ongeldig? Hoegenaamd nie. Trouwens, ons bevestig die wet. Vriende, die groot ding wat Paulus hier kom sê, is dat ek en jy geen gronde het om te kan roem nie. Die feit dat ons kan glo maak ons niks beter as enige iemand anders nie. Dis rarig net God se nade. So hoor dan hierdie sin, is daar nog sprake van roem? Dit is uitgesluit. Kan ons in nederigheid aanvaar dat selfs die feit dat ek glo 'n geskenk uit die hand van God is. Amen. Here, baie dankie dat ons mag glo. Dankie vir die groot genade in die Here Jesus Christus. Ja, dat U deur die Heilige Gees ook hierdie geloof in ons bewerk het. En daarvoor eer ons U. Help ons om hierdie dag in geloof te leef. Amen. Vriende, ons gaan weer Vrydag daar by Mooi Rivier jaffles maak en pannekoek, soos enige iemand wil kom help, is jy baie welkom, skakel my. Enige iemand enige bydrae wil maak rondom enige bestanddele, is jy baie welkom. Ek het gister die eiers gekry, so ons is aan die gang besig om reg te maak vir dit. So, as enigiemand op 'n manier wil help, laat weet asseblief. Baie dankie. Mooi dag vir julle.